En roep op jou naam en sê jy jou posisie verlaat, jy jou plek verjaar, jy jou verheerskap verlaat, kom terug. Halleluja. Dra openbaring oor jouself. Dat ek dra God in my. Die probleem is die groter nie. Die siekte is die groter nie. Halleluja. But my God is bigger. Hallelujah. The victory didn't start when the rock traveled to Goliath. Hallelujah. Die oorwinning het nie begin toe die klip Goliath tref nie. Halleluja. Maar toe Goliath kom, toe sien David as 'n geleentheid. Halleluja. Amen. So waarom vrees jy die Goliaths in jou lewe? Waarom glo jy die situasies in jou lewe? Waarom bevrees jy hulle? Halleluja. You are carrying God within you. Halleluja. So wanneer jy openbaring dra, openbaring dra van jou God en wat hy kan doen, geen storm, geen mens, geen toordery sal jou plat kry nie, want jy weet, ek gaan nie deur 'n dal van doodskade, die Here is met my. Ek gaan nie deur die stryd, die koning bo alle konings loop met my. Ek gaan nie deur die probleem, al is ek in 'n situasie wat ek nie weet waartoe nie, maar ek weet God is met my. Halleluja. God is met jou. Sê vir jouself, God is with me. God is with me. Halleluja. So ek wil hê jy moet God vat vandag en hom uit die kerk uit dra en sê, ek gaan hom weer gaan probeer. Ek het gemisluk. Ek het gemisluk. Maar nou probeer ek met God. Halleluja. Ek het oral gaan try, maar nou probeer ek met Jesus. Halleluja. The Lord is my shepherd. Wie is jou herder? Wie is jou herder? Baie van ons het herders in die wêreld. Dinges is my herder. Die Sangoma is my herder. En solank die Sangoma my gesê het, ek moet nie worry nie, gaan ek nie worry nie. Halleluja. Maar loop vanaand dat God is my herder. Omdat hy my herder is, sal hy my nie in die steek laat nie. Halleluja. Halleluja. God is jou herder. Halleluja. Hy is jou herder. Loop met die gedagtes dat daar 'n situasie, ek spreek lewe vanaand. Halleluja. I carry God. Die krag is in jou tong. The power is in your tongue. Your tongue can bound your life and your tongue can set your life free. Soms praat ons negatiewe dinge. Ja, sy is maar 'n dit. Sy sal my lewe sal nooit verander nie. Ek sal nooit werk kry nie. Ek kan nie hier uitkom nie. My finansies geblok. Hoe meer ek daardie taal praat, hoe meer praat ek 'n taal van ongelowigheid. Maar as ek 'n taal van geloof praat, my situasie mag sê ek is gebreek, maar my gees sê ek is ryk. Halleluja! Ek praat nie volgens my situasie nie. Hallelujah! You don't speak according to your situation, because the power is in your tongue. Hallelujah! You know I'm staying in Humansdorp. Hallelujah! And I'm staying there for 3 months. Hallelujah! So, the revelation that I'm working with, I know there is gangsters. I know that place is full of violence. Ek weet, hulle skiet, hulle kap, hulle wat ook al. Maar ek loop met die gedagtes, God is met my. God is met my. Omdat ek hom dien, omdat ek sy wil doen, sal geen onheil